Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenkings. Ons het sê ons gaan hierdie maand of so gaan ons in die boek Psalms ons oordeenkings doen. Ek wil verder vir jou lees Psalm 1 vanaf vers 3 af. Hy sê hulle is soos 'n boom geplant langs 'n rivier wat vrugte dra op die regte tyd. Hulle blare verwelk nie. In alles wat hulle doen is hulle voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddelose nie. Hulle is soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal goddeloses nie voortbestaan in die oordeel of sondaars in die geselskap van die regverdiges nie. Dawid is nogal baie reguit hieroor. As jy die regte pad stap, jou vreugde vind in die skrif, dan sal jy soos 'n boom wees wat langs 'n rivier is en altyd die regte vrugte dra op die regte tyd en nie verwelk, nie moeg word nie. Maar as jy die goddelose is, sê hy, gaan jy nie kan bly staan in die oordeel nie. En ek dink baie keer is ons te geneig om maar te sê alles is reg, alles is oukei. Nie Dawid nie. Dawid sê maak 'n keuse. Maak 'n keuse om God se woord te volg en gehoorsaam te wees en dan sal jy vrug dra in jou lewe. Dit sal beter gaan met jou. As jy 'n sondaar is, sal dit slegter gaan met jou en sal jy nie kan bly staan in hierdie moeilike tye nie. Kom ons bid dit saam dat ons sy woord sal kies. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord wat ons kan leer hoe om 'n boom te wees wat vrug dra. Help ons om elke dag goeie vrug te dra vir ons en vir die mense rondom ons. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.